Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ons is op een stadium in die Drakensberge op so 'n staproete en nou stap ons tot redelik bo en dit gebeur dat ons heeltemal dors word en daar's 'n stroom wat afloop, gesmelte ys, want dit is net so aan die einde van die winter, maar hierdie water is suiwer, suiwer, suiwer skoon en yskoud. En uiteraard het ek 'n groot dors en ek gaan lê op my maag en ek drink van hierdie water, heerlike koue water, en my dors word geles en ek het so houer by my en ek maak hom ook vol water. En toe ek nou daar wegstap, toe besef ek, ons as Christene, as ons dors het vir die Here, gaan hy ons dors les. My siel dors na die Here, my siel dors na sy grootheid, my siel dors na Jesus. Ons moet meer dors na Jesus en ons versadig met sy volheid, versadig met sy grootheid. Dit sal net fantasties wees as ons siele dors geles word deur Jesus. Hy is die een wat ons dors kan les. Niemand anders kan jou dors les vir sy grootheid en sy mag. My vriend, as jy dors het, kom na Jesus. Drink by die waterstrome van Jesus. Drink by die heilfontein en ek kan jou verseker, jou dors sal geles word. Jou dors sal bevredig word as jy drink by die heilfontein. Herlewingsgroete.